Alicia. He's all I can see.
ek so gatvol om te vrees vir my vrou, my kinders en my ouers. Om te sien hoe ons pragtige land agteruit gaan. Dit is nie wat Madiba ons beloof het. Hoe lang moet ons so staan en toe kyk? Ek kan nie so aangaan nie. Ek kan nie so lewe nie. Ons sal nie gaan lê nie. Ons sal opstaan. Hier is ons land. Die land van springbokke, die land van groen en goud, die land van die groot vyf. Ek is nou reg. Niks gaan in my pad staan nie. Niks nie. Kom wind, kom weer, kom ongeregtigheid. Vat nou hande saam met my. Weg saam met my. Beklei langs my. Dit is nou ons beurt.